Mafasa, ek sien jy is hierso by 'n paar lekker stukke hout. Ek sien daar agter staan 'n, yes, 'n lekker mooi knoppiesdoringboom. Wat se hout is hierdie? Man, hier is jou harekool. Nou, en daar is jou rooibos, soos jy kan sien. Maar nie rooibos nie, is jou knoppiesdoring, daai. Maar ek vertoon rooi, maar nou die ons manne wat hier in die bosveld groot geword het, hou van jou harekool. Because hy maak baie goeie kola en hy brand klein vlammetjies. Maar die ouens in die dorpe, hulle like die knoppiesdoring meeste, want hy's meer beskikbaar vir hulle. Maar jou regte een is hierdie, dis jou hardekool hierdie ene. Die swart mense noem hom mtsiri. Hao ke re ke mtsiri ke yona na ye. Ye la ke ya mogwa, ya fisha, e dia melelo tse botse, plus malata ya yona e ya duka, le ka bosiu fru o tla kgona ho apeya ka yona hape. Ke yona, ke yena, ke ya, yela ke mogwa, ye ke mtsiri yana. Ke yona nelo.